Smak ons maak ons Bybel oop by 2 Petrus 1. Ons het reeds bestudeer die inleiding tot die boek. En dis 'n brief, 'n brief wat geskrywe word aan gelowiges in aggenome die eerste brief wat Petrus geskryf het, het hy geskryf aan die gelowiges in verstrooiing en daarin het hy in besonder gelowiges gewaarsku oor 'n tyd van krisis wat op pad is vir die kerk van Jesus Christus, waarop hulle moet en wat hulle moet vashou en hoekom hulle moet vashou. Die tweede brief dateer 'n bietjie later as die eerste brief en in die tweede brief gaan nou juist oor die kerk van Jesus Christus en die krisis vir die kerk in die ooste waar onder mense nie meer kennis het van van Christus nie en besonder Christus nie. Om God nie te ken nie en sy Seun te misken uiteindelik sal die grootste dwaaling wees van alles wat bestaan, van almal wat bestaan en die wêreld is in krisis as ons nie Jesus ken nie. En daarom in die eerste paar verse wat ons behandel het, ons wil reeds vers 1 tot 7 behandel. Het ons gesien dat dit is belangrik dat jy moet weet dat jy 'n kennis moet hê van wie jy aanbid. En ons gaan vanaand net vir uh aansluiting lees vanaf vers 3 tot en met vers 7 want vers 5 tot 7 was die gedeelte wat ons laaste gedoen het en ons gaan vanaand aan by vers 8. En ons lees saam vanaf vers 3. Ek lees: Immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en Godsvrug dien. Deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deug, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat jy daardeur deelgenoote kan word van die goddelike natuur, nadat jy die verdorwenheid ontvlug het waardeur begeerlikheid in die wêreld is. En juist daarom moet jy met aanwending van alle ywer by jy geloof voeg die deug en by die deug die kennis en by die kennis die selfbeheersing en by die selfbeheersing die luytsaamheid en by die luytsaamheid die godsvrug en by die godsvrug die broederliefde <coughs> en by die broederliefde die naaste liefde. Hierdie laaste 3 verse, vers 5 tot 7. Ons het behandel uh dat ons het geloof ontvang in Jesus Christus. Daardie geloof wat ons ontvang het, het 'n gevolg in ons lewe gehad. En Petrus noem hierdie sewe sake uh geloofsdade kennis van Christus, selfbeheersing, luytsaamheid, godsvrug, broederliefde en naaste liefde in daardie verse 5 tot 7. En hierdie is alle sake wat sigbaar word in die lewe van 'n gelowige. Ek herhaal vers 5. Jyle moet by die aanwending van alle ywer by jou geloof voeg, by jou geloof voeg dan word alle hierdie al hierdie dinge met by julle geloof kom. Nie dat dit 'n geloof plus geloof status moet wees nie, maar dat julle geloof moet groei. En hierdie is 'n sleutel beginsel van die res wat ons nou gaan wandel. Geloofsgroei moet sigbaar word in elke mens. En geloofsgroei is wanneer jy 'n fondasie het die fondasie van Christus, die rotsop wie ons bou. Vanuit hierdie geloof in Christus groei ons in Christus in. Kolossense 3 stel dit baie mooi. Ons moet groei na die, van die beeld van ons Skepper. Kolossense 3 vers 10. Ons groei na die beeld van ons Skepper. So ons word eg uiteindelik herskep. Hierdie herskepingsproses is 'n proses van ek leer myself ken in die swakheid wat ek is en ek word vernuwe na die beeld van die volmaakte. Dit is baie belangrik. Ek word vernuwe na die beeld van die volmaakte. Ek is nie volmaak nie, maar daar is een wat is. En daarom is Christus as die gewer van die geloof die belangrikste beginpunt. Hy is die beginsel van waarop ek staan. Hy is ook die beginsel van waaruit ek leef. Daarom geloof lei tot 'n kennis van Christus selfbeheersing van uit Christus lei saam met wat 'n gedild is, 'n geloofsgedild in Christus. Godsvrug is die vrug wat jy dra as gevolg van Christus en vir Christus, broederliefde is die uitlewering van Christus se genade en barmhartigheid en ons naaste liefde is dan die uiteindelike arms wat uitgereik word deur die kerk van Jesus Christus in die wêreld sodat die lig kan skyn en Christus as beeld verkondig kan word. So hierdie is alles 'n geloofsgebondenheid en dit is waar ons geëindig het die laaste keer toe ons gelees het. Ek lees net vers 7, dan gaan ons aan met vers 8. By die godsvrug, die broederliefde en by die broederliefde, die naaste liefde en vers 8 begin met die woordjie want. Hoekom al hierdie dinge? Dis waar die volgende gedeelte begin. Hoekom al hierdie sake? Vers 8 en 9. Want hy, 'n verskoning, want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem as hierdie dinge by julle sigbaar is en meer word laat dan laat julle dan laat dit julle nie ledig of onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus nie want hy by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie is blind en kortsigtig en het die reiniging van sy vorige sondes vergeet belangrike twee verse Want as hierdie dinge, as daardie sewe sake geloof as die beginsel op Christus in Christus nie sigbaar is nie. En as dit nie toe neem nie. Sê vers 9 is jy blind. Het ons al gepraat met mekaar en vir mekaar gesê, dit lyk asof almal nie gelos soos ons nie. Dit lyk asof party mense net nie raak sien wat hulle moet raak sien nie. Dit lyk of party mense net nie vind wat hulle moet vind nie likes of die kerk selfs vanuit sy binneste die kerk in geheel die kerk van Jesus Christus want hierdie brief is nie geskryf aan ongelowiges nie hierdie brief is juis geskryf aan die kerk van Jesus Christus wat van die pad af begin gaan dis belangrik dat ons weet aan wie hierdie brief geskryf is nie aan ongelowiges nie dis nie 'n sendingsbrief nie dis 'n brief aan die kerk van Jesus Christus geskryf wat van die pad af begin gaan as dis 'n 'n Toe aangegewende brief van die tyd waarin u en ek vandag leef. 'n Brief wat geskryf word dat mense vandag nie dink dit is nodig om in die geloof te groei nie, maar ek het ek het eendag lanklank geleer, dit klink op so 'n sprokie, het ek gekatkeseer. En dan is ek nou geleer en soms selfs volgeleer. Ek hoef nie weer te leer nie. Waarom moet ek in 'n Bybelstudie sit? Waarom moet ek die woord van die Here nog verder bestudeer? Waarom moet ek enigstens verder in hierdie saak groei? Dis waarom daar in die skrif geskryf word. Jyle was onderstelling ten hierdie tyd volwassenes te wees, maar jy drink nog melk. Waarom is die skrif vir ons te moeilik om te verstaan? Want ons het nooit stil gaan staan by wat daar staan nie. En nou weet ons nie wat daar staan nie. Ons ken nie die antwoorde nie. En ons kan vandag ons geloof amper nie eens verdedig nie. Ons het amper nie die antwoorde van wat ons moet sê nie. Wat ons weet nie wat daar staan nie. En dis 'n dis 'n Dis 'n geweldige krisis vir die kerk van Jesus Christus. Want die argumente van die, die ongelowige is veel sterker as die argument van die gelowige. En dis van uit die kerk klei trap en in sand rond speel en nie op vaste rotses meer staan nie. En dit is waar Christus ons gelaat het deurdat hy ons getoon het wie hy is en dat ons as 'n kerk gevorm is. Dis die plek waar ons gelaat het. Hierdie dinge as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem sê vers 8 Dan laat dit julle nie ledig, met ander woorde laat julle nie sonder waarde, laat julle nie sonder werk nie. As jy ledig is, het jy nie werk nie. Inteendeel, as jy ledig is, soek jy nie werk nie. Jy wil nie werk nie. Jy wil tog net iemand anders laat werk. Maar ledigheid, sê die ou uitdrukking is die wiese oorkussing. Die duiwelse oorkussing. So ons ken die uitdrukking Ledigheid is die duiwelse oorkussing. Met ander woorde, terwyl jy niks het om te doen nie, dan gaan jy iets anders soek om te doen. Gan dit dan 'n sinvolle ding wees om te doen? Nie altyd nie. Soms, maar nie altyd nie. En dis 'n belangrike saak. As jy in hierdie dinge, daardie sewe sake wat genoem is, groei en toeneem in die vaardigheid van geloofsdade, Met ander woorde dat 'n sigbare geloof al hoe meer sterk word in jou lewe, dit word al hoe meer sigbaar, dan is ons nie meer ledig nie. Dan word dit dan het ons altyd werk of onvrugbaar nie. Ons is altyd vrugbaar tot die kennis van die Here ons Jesus Christus. As ons dit nie is nie sê vers 9, die ander kant. Het, by hy by wie hierdie dinge nie is nie, is blind. Hy wat blind is, kan nie sien nie. Hy wat blind is, is verdwaal rondom sig en waarheen ek moet beweeg. Ek het hulp en leiding nodig. Almal moet my altyd vertel wat om te doen of waar om te beweeg. Vir die blindes wat ons ken. Verskoning. <coughs> vir die wat blind is wat ons ken. Dis gevaarlik om in vreemde omgewings te loop. 'n Blinde soek altyd 'n bekende pad vir die voet. Want as daar 'n onbekende pad is, is daar 'n struikelingspotensiaal. En daarom is blindheid vir ons 'n probleem. Die spoed waarteen die blindes beweeg teen hoe die, die wat kan sien, is baie stadiger. En as jy as 'n blinde mens begin beweeg in die geloofswereld, as jy blind is in geloof, dan sien jy nie meer die krisis nie. Jy val oor elke ding wat voor jou lê, want jy ken eenvoudig nie die pad nie. Jy kan nie die pad ken nie. Die pad is vir jou duister. Die pad is vir jou onseker. En jy vorder nie Dit is 'n baie versigtige wandeling in hierdie wêreld om blind te wees in die geloof. Want jy glo almal wat jou handvat om jou te probeer lei. En as jy dit begin doen en jy weet glad nie meer waar om te gaan nie, verloor jy die vastigheid en die sekerheid. En die vraag is, is ons dan nog op 'n rots? Is ons dan nog stewig of is ons dan op ons eie voete omdat ons self dink dis waar ons moet gaan? Lei die Here ons of lei ons onsself? En dit raak die krisis van die kerk. Ons begin al hoe meer luister na Mense wat ons glo is die mense wat ons moet lei. En ons word soos blindes rondgelei omdat ons nie weet waarheen om te gaan nie. En is dit nie dalk die krisis wat jare gelede ontstaan het toe die mense begin sê het die kerk het ons versaak. Hulle het ons leierloos gelaat en selfs hoor hoor die woorde wat baie keer gesê is deur Afrikaners wat verskriklik kwaad geword het en gesê het die kerk het ons verraai. 'n groot woord, 'n swaar woord. 'n Woord wat mens eintlik nie wil hoor van mense onder mekaar nie, en verraad onder gelowiges. Petrus het gesê, ek ken hom nie. Was hy nie 'n verraaier nie? Hy was 'n verloner en dit was verraad teenoor Here Jesus Christus om te sê ek ken hom nie. En wanneer die kerk beskuldig word as die bruid van Christus as 'n verraaier en 'n verleier Wat het die mense begin sien in die kerk van Jesus Christus? Wat het hierdie instrument wat later in hierdie gedeelte as 'n lig beskou word, geword in hierdie wêreld? 'n Lig van Christus of 'n lig van die mensdom se agendas? Is dit nie dalk waar die krisis lê nie? Dit is 'n gesprek vir 'n ander dag. Maar as mense vandag nie wil kerk toe gaan nie want die kerk het hulle versaak, op watter basis het die kerk iemand versaak? Wat soek mense in die kerk van Jesus Christus? En is dit wat hier beskryf word, daardie sewe sake is eienskappe van 'n kerk van Jesus Christus. As jy hierdie sewe sake nie by 'n kerk van Jesus Christus vind as jou eerste aanslag, as jou eerste aanvoeling, dis wat hier in die gang is nie, wat gaan daar aan? Kenmerke van die ware kerk volgens die Nederlandse geloofsbelijdenis, as ek reg is artikel 29 is suiwere verkondiging van die woord suiwer bediening van die sakramente en 'n suiwere toepassing van die tug. Met ander woorde dat sonde bestaan. Dis die derde saak. Tweedens dat die sakramente soos Christus dit ingestel het, die doop en die nagmaal, bedien word soos Christus dit ingestel het. En eerstens dat die woord van die Here verkondig word as of dit die waarheid is, nie met foute in nie, as die enigste waarheid en die enigste bron van kennis. Dis vir die Nederlandse geloofsbelijdenis leer. En dit strook met wat die Bybel sê. En dis hoe ons 'n kerk toets. Die vraag is toets ons die kerk nog op hierdie 5 vers 8 en 9? Is ons siende of is ons blind? Dis 'n baie baie om te bespreek veral in vers 9. Want as hywe bewierde dinge nie aanwesig is nie, is blind. Blind kan nie sien nie en kortsigtig. 'n Gelowige is nie kortsigtig nie. Hoekom nie? Wanneer is hy kortsigtig? Wanneer hy net nou en die hier en die nou raaks. Hoe lank is die ewigheid? Wie wil 'n kans vat? Hoe lank is die ewigheid? Vir altyd en altyd en altyd iemand het dit gespot op bystand nog sê vir altyd vir altyd en altyd en altyd en altyd en nog 14 dae. Want dit daar's nie einde daaraan nie. Maar dis nie dis nie 'n saak van dat daar einde kan wees aan die ewigheid nie. Die ewigheid hou aan en dan en dan en dan. En dit beteken dat ek nie kan dink aan hier en nou nie. Hoe lank is my lewe miskien? Ja, ek wil sê as jy sterker 70 70 jaar. En 70 jaar is so verby. Vandag het ek mense gepraat wat waarskynlik 70 en ouer is en hoe was hulle jare? Hulle onthou hulle kinderjare. Want ons kan so ver terug onthou. Dis nie 'n baie lang tyd nie. Wat sê dit vir ons oor die ouderdom? En wat sê dit oor tyd? Kortsigtigheid is iets wat wat gaan oor oor nou en die toekoms. Maar kortsigtigheid is net hierdie stukkie hier rondom my. En as jy nie geloof het nie. Hebreërs 11 praat van hoe lyk like geloof? Geloof is om te sien die dinge wat ek nie kan sien nie. Dis geloof. Geloof is 'n is 'n verder pad as wat ek ken. Vandag se uitgangspunt is baie keer sien is glo. Ek sal jou glo as ek dit kan sien gebeur. As ek dit nie kan sien gebeur nie, dan glo ek nie. En is dit die is dit geloof? Nee, dit is nie geloof nie. Dis juis 'n simbool sy van ongeloof. So geloof werk op 'n ander basis. Geloofsekerheid, daardie sewe sake. Groeiende geloof is die uitbouing van daardie sewe sake. As hierdie ding in die Behandeling wesenig is, nie dan as jy blind en kortsigtig en net die reiniging van het het jy die reiniging van jou sondes vergeet, van jou vorige sondes vergeet. Jy het dus vergeet hoekom jy gered is. Jy het vergeet wat Christus kom doen het. En as jy aangaan met jou lewe leef in Romeine 6 dwaling. Die Romeine 6 se dwaling is sal ons nou maar dat die genade meer word deur die sonde te vermeerder. Meer sondig sodat daar meer genade kan wees. Paulus skryf dit daar in, in besonderheid nee. Nee, as ons vergeet het dat Christus sy lewe opgeoffer het en gesterf het daarvoor, wie is ek om sy sy betaling van die sonde te ignoreer? Wie is ek om nie te weet Hy het opgestaan uit die dood. Ek moet opstaan in 'n nuwe lewe. Wie verwaar staan ons teenoor Christus as ons hierdie uitgangspunt het? Dis dis 'n belangrike saak. Dan net ons vergeet. Ons is kortsigtig. Ons vergeet die ewigheid lê in die hand van die een wat die ewigheid bewerk het. Johannes 14 sê Christus, ek gaan van julle weg. Ek gaan vir julle 'n plek te berei. 'n Plek te berei waar julle ewig met my sal wees. Christus se uitgangspunt is nie een van kortsigtigheid nie. Geloof in Christus is nie 'n kortsigtige saak nie. En daarom is die kerk van Jesus Christus begin verval. En dit moet ons raak sien in die wêreld waarin ons leef, of ons nou hier is in die dorp waar ons is of enige ander plek. Dis irrelevant waar ons bly. Maak u oë oop. Kyk. Kyk wat sê kerke? Kyk wat sê medegelowiges in ander kerke? Almal wat sê ek bely Jesus is die Christus. Kyk na hulle uitgangspunt. Kyk na hulle kennisbasis. Kyk wat verstaan hulle van Christus. Kyk wat sê die kerklike strukture oor Christus. Kyk wat sê hulle oor lewe. Want as ons kyk na die woorde geloofsdade of die woord geloofsdade, was die eerste saak wat vanuit die geloof kom, saam met die geloof die deug, die dade wat pas by jou geloof. As 'n kerk nou vir jou sê dit maak nie saak hoe jy lewe nie. Wat sê die kerk oor lewe? praat hulle nog Christus of praat hulle jou saak, dit wat jy wil hê. En so moet ons die kerklike instelling toets van dis waaroor hierdie skrifgedeelte gaan. Die kerk wat besig is om van die pad af te gaan en dat ons daar gesê moet word, moenie. Daar is 'n baie belangrike rede waarom ons moet vashou aan die waarheid. Die waarheid is Christus. En sy woord is kosbaar. Dis waaroor hierdie hoofstuk op pat is. Ons lees verder. Vers 10 in 11. Daarom broeders, moet julle heldeste meer beywer om julle roeping en verkiesing vas te maak. Want as jy dit doen, sal jy nooit struikel nie, want so sal reiklik aan julle verleen word die ingang tot die ewige koninkryk van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Presies dit wat ons gesê het. As jy dan nou blind raak, dis wat vers 9 sê. Nie raak kortsigtig, dan sien jy nie meer raak waarin jou pad is nie en waarin jy dan op pad my eie pad. Soos die verlore seun op pad was na nou 'n pad wat weggedink het, ek dis nou tyd. Pa gee my my erfborsie. Ek gaan waar ek wil. Ek verdien my erfborsie. Ek gaan waar ek wil gaan en ek vind myself op 'n plek wat nie my pad moes wees nie. En ek besef waarheen ek moet gaan. En dis genade. In die gelykenis van die verlore seun word ons herinner daaraan dat die Here 'n mens terugbring sês wat 'n verlore penning weggeraak het en dit gevind is, is die Here bly oor daardie penning, is so bly oor elkeen wat tot ge, geloof kom. Ons skaapie wat wegraak, is ons bly as die skaapie terugkom, want daar was een skaapie weg en kon gesterf het en hy kom terug. Dan gaan een seun weg en een seun kom terug en soos ons bly oor die een seun wat teruggekom het en nie verlore gegaan het nie. Dis waaroor ons bly is en dis die saak van regting. So sal reiklik aan julle verleen word die ingang tot die ewige koninkryk vers 11. Daardie koninkryk is wat? Die plek waar God woon. So as jy as jy leef van hierdie saak van van geloof en geloof is die gawe wat jy eerste ontvang. Wat jy dan moet besef is nou het ek die roeping ontvang om wat te wees? Vers 10. Julle moet julle des te meer beywer om julle roeping en verkyging vas te maak. As ek weet wie Christus is en ek word geroep om te glo, laat ek nie los nie, maar laat ek vasmaak dit wat aan my gegeen is. Dis so 'n kosbare geskenk wat ek nie wil laat verniel nie. Ek pas hom so mooi op. Ek sit hom elke dag terug in sy verpakking. Ek maak seker hy kry nie krapmerke nie. Nuwe motors Word baie mooi opgepas, elke dag, elke week mooi gewas. Pelatoer word opgesit vir 2 jaar en dan word dit makliker om dit nie te doen nie. Want ons pas dit nie meer so goed op nie. Maar 'n nuwe ding is vir ons kosbaar en dis hoe ons hierdie saak oppas. Ons pas die geloof wat ons ontvang het op soos 'n nuwe geskenk. En daarom moet jy die roeping vasmaak en die verkiesing moet jy vasmaak, want God het gekies dat jy glo. Dis nie gegee wat dit almal sal glo nie. Daar is baie in hierdie wêreld wat soos verneem gesê blind is. Wat niks kan sien nie. En hulle self in 'n tradisie van kerkwees bevind. Met ander woorde, hulle is grootgemaak in 'n kerk toe gaan ge gewoonte. Maar hulle ken nie die Here nie. Hulle doen dit eenvoudig omdat almal dit doen. En hoe minder mense dit doen, hoe minder doen hulle dit. Want dit gaan nie vir hulle oor 'n uh, uh, leefstyl nie. Dit gaan nie vir hulle oor 'n uh, Dis sou ek moet werk nie, dis nie ek moet leef nie. Ek hoef nie so te leef nie. Hoekom moet ek so leef? Wat dwing my om so te leef? Daar's nie 'n daar's nie 'n rede nie. Daar's nie 'n rede nie. Vers 10 en 11 gaan oor daardie saak. Maak vas hierdie roeping want so sal reiklik aan julle verleen word die ingang. Hou vas aan waarvoor jy geroep is. Ek dink Matteus 6 praat dieselfde taal want dit gaan na aan die einde van Matteus 6 oor die versorgende werk van die Here. En dan word al gesê deur Christus in die bergrede soek die koninkryk soek eers die koninkryk van God. Die res sal vir julle bygevoeg word. Soek hom eers, vind hom en as hy hom vindbaar gemaak het en dis wat hierdie verkiesing beteken. Hy het hom vindbaar gemaak. Nou weet ek van hom. Nou soek ek na hom en nou soek ek na sy na sy sy nabyheid. Nou maak ek dit vas want ek weet aan wie ek myself vasmaak. Hy het hom klaar aan my vasgemaak en ek maak myself aan hom vas. Ek het 'n verbintenis en ek soek wat hierdie ewige 'n nie kortsigtige nie, maar 'n ewige verhouding dis wat ek na soek en dis hierdie ewige koninkryk van ons Here Jesus Christus vers 12 tot 15 daarom sal ek nie nalat om julle altyd hieraan te herinner nie ay is om kosbare woorde die herinner ag toe men moet ons dit alweer hoor ja dit was nog nooit te veel moeite om 'n ding weer te sê nie Dit is nie vir ouers te veel moeite om dit vir kinders te sê nie. En is sou is dit nie vir die Here te veel moeite om dit vir sy kinders te sê nie. As hy jou roep tot kunskap, dan maak hy seker daar word gereeld herhaal. As ons Israeliese geskiedenis lees in die Ou Testament, dan kry ek nie die idee dat die Here te moeg was om dit herhaal nie. So spreek die Here. Nuwe profeet, nuwe tyd. So spreek die Here. Nuwe profeet in 'n nuwe tyd. So spreek die Here, so spreek die Here, so spreek die Here en dit nooit opgehou om te herinner nie. En wat was baie keer die frase? Ek is die God van jou vader Abraham, van jou vader Isak, van jou vader Jakob. Van wie is hy dus die herinnering dat daar 'n verbintenis, 'n verbondenheid, 'n verbondsgod verhouding is? dis aan Israel en sy kinders. Dis aan Israel en die God oor wie hy uh hulle kinders gemaak het dat hy hulle God is en hulle sy kinders sal wees. Hy hulle God is en hulle sy volk sal wees. Dis die verbond van die Ou Testament. Die kerk van die Ou Testament het dus baie goed geweet wat dit beteken om herinnerd te word aan aan wie hulle behoort. Dit is nie 'n nuwe ding. Nie. Dis nie vir hulle vreemd nie. Dis nie vir hulle snaakse gedagte nie. Dis vir hulle 'n baie bekende gedagte. En as die Nuwe Testamentiese kerk in 'n nuwe verbond ingelei word, aan wie word hulle verbind? Aan Christus. Moenie vergeet, wat het hy nou net hier geskryf? Moenie vergeet van julle verbintenis in Christus nie. Moenie vergeet nie. Want as jy nie vashou aan hom nie, dan is jy blind en kortsigtig. Jy het vergeet. Maak vas jou roeping aan wat? Aan die geloof on die een aan wie jy verbind is wat het Christus kom doen met sy verbond met die nuwe verbond hy het sy bloed gestort en jou duur gekoop 1 Petrus 1 hy het die paasoffer lam vir jou geword hy het kom sterf sodat jy kan leef dis 1 Petrus 1 En daardie selfde loskoop of duur gekoop karakter is nog steeds van toepassing. Jy behoort nie in jouself nie, jy behoort aan Christus. Daarom is hierdie ingebed in hierdie 1 Petrus gedagte van maar Christus het ons kom red van die dood tot in ewigheid hou vas aan hom. Vers 12. Ek sal nie nadelig om julle daaraan te herinner nie, want jy moet dit onthou. Jy moet dit onthou. Alhoewel julle dit weet en vas staan aan die waarheid wat by julle is. Vers 13. En ek beskou dit as reg. Solank as ek in hierdie tentwoning is om julle te herinnering op te wek. Nou sê, dis nie vir my moeilik om vir julle te herhaal nie, ek doen dit graag. Vir so lank as wat ek in my tentwoning is. Paulus gebruik hier die, die wyse van Spreuke van Nomade wat 'n tentwonings gewoon het. En 'n tentwoning is hy, vir die wat al gekamp het. Dit is verseker 'n tydelike woning. Tentwonings is nie permanente wonings nie. Dis nie 'n vasgenoeg struktuur nie, want hierdie tentjies waar ons gewoonlik kamp het. Dis 'n uh, tydelike woning. As die reën kom, dan weet jy hoe tydelik dit is. As die wind kom, weet jy hoe tydelik dit is. As die son baie warm is, dan weet jy hoekom jy nie daai huis wil bly nie baie lank nie ons kam daarom dis hoekom dit nog aangenaam is 'n tentwoning was in die antieke wêreld en in die moderne wêreld nie as 'n beeld gebruik van permanentie nie as Israel moet 'n tentwoning in die woestyn rondbeweeg en 'n tentwonings in die beloofde land intrek en 'n vaste adres kry kry hulle vaste wonings gebou met klip of steen en wanneer die Here se tentwoning vervang word met 'n 'n permanente woning wat Salomo oprig. Dan word hom mooi beskryf wanneer Salomo dit doen in 2 Konings. Sien ons baie mooi raak wat die Here sê oor sy tentwoning en oor sy vaste woning. En ek sal intrek in hierdie woning. Alhoewel hy nie 'n god is wat op aarde woon nie, hy woon in die hemel. En hy woon deur sy sy gees daar waar hy teenwoordig moet wees maar die vastigheid en die permanentie van 'n gebou teenoor 'n tent is 'n baie duidelike verskil. Tydelikheid in 'n tent, permanentie nie in 'n tent. En as Paulus praat, ag Petrus praat van sy tentwoning, dan praat hy oor sy tydelikheid op aarde. Hy praat oor wie hy nou is en wie hy gaan wees nie lank van hierdie daag af nie. Onthou die vervolging neem quo toe. Die vervolging neem baie toe in hierdie tyd van die wêreld. En Peters weet dit. Ons sien dit dateer hier hiersou in die tyd van die Romeinse vervolging wat baie word. Die die Romeinse keisers is besig met met keiseraanbidding en dit beteken dat hulle hulle self as god sien. En as die Christene wat sê daar is net een god sê ons sal nie die keiser aanbid nie, dan weet jy wat gaan gebeur met die met die Christene. En dit het gebeur met die Christene dat hulle gesien word as hulle minag die godheid en daarom word hulle gedoen. En hy sê dit juis. Ek kan nie nou stil bly oor hierdie belangrike boodskap nie. Ek kan nie op om julle te herinner nie. Daarom herinner ek julle baie beslis. Ek sal my bywyfer vers 15 dat julle ook geduldig na my heen gaan hierdie dinge in gedachtenis kan hou. Na my heen gaan. Nou heen gaan is nie iets van iets anders as dood gaan nie. Sterf, verdwyn van hierdie aarde af nie. My tent word opgeslaan. My tentwoning die aflegging van my tentwoning vers 14 omdat ek weet dat die aflegging van my tentwoning op hande is soos ons Here Jesus Christus dit ook aan my bekend gemaak het so vers 14 en 15 sê dit dan saam ek het kom vir dit maar van vers 13 af vers 13 sê dis belangrik en is reg solank ek stadig in hierdie tydelike tentwoning is om julle deere herinneringte op te wek. Met ander woorde dat jy hulle wakker word, dat ek hulle wakker maak met wat ek sê nou, voordat dit te laat is. My tentwoning is op pad, vers 14. Ek weet julle die aflegging daarvan op hande is. Want die Here Jesus het dit aan hom bekend gemaak. En dit is aan al die apostels bekend gewees wanneer die moelikheid gaan kom. En dit is nie baie dae nadat hulle hierdie briewe geskryf het nie. Dis die laaste dinge wat hulle gesê het. En dan vers 15 en ek sal my beywer dat julle ook gedurig na my heen gaan Hierdie dinge in gedachtenis kan hou. Hoe het hy dit gedoen? Uit een van die goed wat hy gedoen het, is hy hierdie brief geskryf. En wat het hy gedoen? Hy het met baie gepraat. Die prediking was belangrik. Die oordrag van die boodskap van die evangelie was belangrik. En as dit nie oorgedra was nie, wie sou weet? Niemand. En hoe is dit oorgedra? Mondelings, maar ook per brief. En ons het hierdie briewe wat gebruik was en soos hierdie ene in 'n baie algemene oordanigheid gebruik kon word, is hy voorgelees waar by gemeentes as skriflesing en verklaring van die skrifgedeelte. Hierdie briewe het dus baie kosbare waarde gehad vir die kerk van Jesus Christus as 'n herinnering. En geliefdes, vandag as ons die Bybel lees en ons ons bestudeer die Bybel by die erediens, dan is dit 'n herinnering. As ons dit hier doen, is dit 'n herinnering. As ons dit in ons stilte tyd doen, is dit 'n herinnering. Wanneer die woord van die Here voorgeles word by 'n opening van 'n vergadering, opening van 'n funksie, wanneer dit gelees word van plek tot plek, is ons herinnering aan wat? Aan die Here. Aan wie? Aan die Here. Aan wat van die Here? Aan sy teenwoordigheid en sy reël van hierdie lewe vir elke gelowige in elke organisasie waar ook al in hierdie wêreld want die wêreld behoort aan hom en dit kan ons nie vergeet nie. Soos ons dan saamvat verse 3 tot 15 wat dan 'n groot gedeelte opgemaak het van die roeping van die gelowige, dan moet ons mekaar sê jy is in hierdie wêreld geplaas met 'n baie bepaalde, vasgestelde roeping. Niemand van ons staan hier sonder geen saak of sonder geen taak, sonder geen werk. Nie. In hierdie verse van vers 3 tot 15 sien ons iets baie besonders raak. Ons is geplant op aarde met 'n geloofsroeping. Hierdie geloofsroeping moet groei. En daai aspekte wat ons in vers 5 tot 7 gelees het, sê vir ons wat dit is, wat moet groei. Gebruik dit, leef dit uit en laat dit voor mense staan soos 'n baken, soos 'n monument, soos iets wat jy moet herinner aan wat aan 'n verhouding met die Here. En hierdie verhouding moet veral herinnering wees aan die verhouding wat die kerk vandag met Jesus Christus moet hê. In Neem vers 8 en 9 in 8 dat dit sal groei en nooit sal ophou nie. Dat ons nie blind sal raak vir wat ons moet weet nie. Want die herinnering van die tydlikheid is belangrik. Ek onderbreek eers hier. Daar's 'n vragie op die uitgedeelde stuk op bladsy 6. Ek lees dit vir die wat nie die vragie het nie. Dit is 'n vraag om oor te dink. Elke gedeeltetjie behandel ons ook prakties in ons lewens dit en ons kry 'n bietjie besinning oor verskillende sake met die bepaalde gedeelte in aggeneem is daar 'n praktiese toepassing. Ons sag dit ons moet toepas. Ek lees: Die Kerk van Jesus Christus leef in die 21ste eeu in 'n samelewing waar gedrag nie altyd aangespreek kan word nie. Mense sal maklik erken dat hulle dade aanvaarbaar is want almal doen dit. By dien is dit jou lewe en jy kan maar doen wat jy wil. Bespreek die algemene siening van die samelewing in die lig van 2 Petrus 1 vers 10 en 11. In 2 Petrus 1 vers 10 en 11 sê daarom broeders, moet julle jul des te meer beywer om jul roeping en verkiesing vas te maak, want as jul dit reden sal jul nooit struikel nie want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die ewige koninkryk van ons se Here en Saligmaker Jesus Christus. So die vraag is, ons kyk aan hierdie huidige bedeling in die 21ste eeu, dis die eeu waarin ons leef. En ons kyk na die samelewing en sê ag, jy kan enigiets doen. Dis jou lewe, jy kan self besluit. Ons kry dit selfs in die kerk wat vandag van ons sê jy mag nie oordeel nie. Nou wat bedoel die kerk met jy mag nie oordeel nie? Jy mag nie vir iemand sê daar is sonde in die lewe nie. In daardie eenskappe wat ek genoem het vanuit die Nederlandse geloofsbelijdenis, 'n belijdenis skrif wat gebaseer is op wat die skrif sê en wat hier staan sonde is 'n werklikheid en 'n waarheid. Jy kan nie net leef soos jy wil nie. Hoekom nie? Want jy het 'n verhouding met Christus. Behoort jy nog aan Christus of behoort jy aan jouself? As jy aan jouself behoort, dan het Christus nie vir jou sonde betaal nie. En dan kan jy maar in jou sonde leef. Want jy gaan beslis nie sterf daarvan as jy nie in Christus verbind is nie. Dis party so 'n standpunt. Dis uit die, die werklikheid is as jy die Here Jesus ontmoet voordat jy vergifnis ontvang, voordat jy gered is, waar gaan jy heen? Dis altyd die moeilikste vraag vir iemand om te antwoord. Want as ek Christus nie wil ken nie, is ek dan gered? Altyd die moeilikste vraag, nê? Nee. Lees Romeine 8. Lees Romeine 8 en vra die vraag: As ek deur Christus gelei word deur sy Gees, dan is ek 'n kind van God. Vers 16 sê dit besonder. Lees Romeine 8 en verstaan die werk: as ek nie deur sy Gees gelei word nie, is daar dalk twyfel oor redding. Maar as ek 'n skuldgevoel of 'n gewete het van 'n bewussyn van sonde, dan is ek op die pad wat ek moet wees dat ek sonde pleeg en 'n brou het oor dit is die werking van die gees in my lewe. Dis 'n saak wat ek mee stry. Want beteken nie, ek maak vrede met sonde nie. Ek mag nie mag nooit vrede maak met sonde nie. En as die kerk van Jesus Christus vandag sê jy kan maar leef soos jy wil, want almal doen dit. Is ons dan nog kerk van Jesus Christus? Ware kerk van Jesus Christus? Of het ons al begin om die pad te verlaat? Is of dis 'n saak waaroor ons moet dink waner mense sê jy kan doen wat jy wil en dit is aanvaarbaar dis jou lewe jy kan doen wat jy wil wat sê 2 Petrus 1 vers 10 tot 11 oor die beginsel van ons denke is nie aanvaarbaar nie die kerk mag onder geen omstandighede so sê nie want wat is die saak van die ewigheid vir ons solank jy net wat doen gaan jy die ewige lewe beerwe as Christus jou geroep het in jou lewe lewe tot eer van sy naam dan is jy alreeds geroep tot hierdie rigting van lewe vir ewig by die Here. Maar jou begeerte om weg te trek van die Here af is 'n probleem. Dis 'n saak wat aangespreek moet word. Word die saak wat belangrik is hier is maak vas jou roep hom. Maak vas jou geloof en hou vas daaraan. In die lig van Openbaring 2 en 3, die sewe briewe aan die gemeente is, wat sê die Here Jesus oor lewe en gedrag, hou vas on dit wat die wet van die Here sê lewe lewe tot eer van sy eer totdat die dag kom wat hy jou kleed sal vervang met 'n wit kleed jou kleed is nie nou wit nie niemandsin is nie hy het ons klaar vasgemaak vir die bestemming die kleed is nog net nie wit nie daarom hou vas aan waar jy is terwyl jy hom ken hou vas aan hierdie saak dis die die breë trek daarvan gedink verder daaroor Lees hierdie gedeelte weer. Dink weer in besonder aan die vraag soos opgeteken op bladsy 6 van die uitgedeelde stuk. Ek sal dit weer op die video wys. Ons gaan verder. Vers 16 tot 21 is die gedeelte wat ons dan vandag verder na kyk. En hier gaan dit oor Christus en die blye boodskap. Net nou die blye boodskap en hierdie is seker die belangrikste deel in hierdie hele hoofstuk is mens eintlik kan uitlig as belangriker as die ander. Belangrik in die opsig dis belangrik omdat jy nie kan sê ai ek kan sonder die woord van die Here funksioneer nie. Ek kan nie. Ek kan dit nie sê nie. Ek kan nie sê ek kan sonder die woord van die Here funksioneer en daarom vers 16 tot 21 spreek nou die saak aan want wat is die rigting gewer as ons dink aan 'n gedeelte soos byvoorbeeld Efesiërs 6 wat gaan oor die wapenrusting van God dan is die woord van God die die swaard die woord van God is die swaard en die swaard is die wapen waarmee jy verdedig en aanval so dis 'n tweeledige want dit is 'n tweesnydende swaard so dis definitief verdediging en dan 'n gevaarlike wapen om mee aan te val. Wanneer Christus in die Openbaring die boosheid vernietig, dan doen hy dit met die swaard van sy mond. Dis die beeld wat gebruik word in die Openbaring, die swaard van sy mond, so met woorde soos hy geskep het in die begin, laat daar lig wees, laat die wêreld daar wees. So vernietig hy ook die geskape werklikheid en die boosheid met die swaard van sy mond. So die swaard is 'n beeld wat baie gebruik word in 'n beeld wat deurgangs dien as die wapen en die wapen is die skrif die woord van God. En daarom is dit vandag belangrik. Uh, ons het die Bybel nie as 'n 'n towerstafie nie. Dit wil ek ook net sê, baie mense dink die Bybel is 'n towerstafie. Uh, jy toor goed reg deur die Bybel te gebruik, 'n vers hier, 'n vers daar en sie daar. Uh, dis nie hoe die Bybel werk nie. Ons ons misbruik nie die Bybel op so 'n wyse en jy lees die Bybel soos 'n boek nie. Nie van Genesis tot Openbaring as een boek nie. Lees elke boek. Daar's 66 boeke in hierdie een boek. Is 'n biblioteek van boeke. Kronologies en sistematies aan mekaar gesit. In tyd Ou Testamentiese tyd en in Nuwe Testamentiese tyd geleef. Maar ook sistematies in terme van 'n boodskap en 'n ontvouing. Die woord van God is kosbaar en mekaar gesit en as enigiemand wonder oor die betroubaarheid van die woord toets bietjie gee mense 'n klomp outeurs 'n kans om 66 boeke te skryf oor wat hulle beleef het maar gee hulle self kans deur hulle in 'n 'n tyd geleef te skryf en vra bietjie die vraag sal die wat in hierdie tyd geleef geskryf het korreleer met die latere tyd geleef en sou daar 'n eenheid in hierdie saak kom. In ons studies wat al reeds gedoen het en as heelwat opnames beskikbaar is, welkom dit te gaan soek en dit ook na te luister, sal jy raak sien. Die skrif is ongelooflik verweef en die waarheid van Genesis tot Openbaring is een reguit lyn sonder dat daar afgewyk is van die waarheid, afgewyk is van dieselfde lyne. Daar's verskeie karakters van lyne die verbond vorme lyn, Christus se beloftes vanuit die Ou Testament na die Nuwe Testament te vorme lyn en al verskeie temas wat ons reg deur die skrif kan voer en jy kan een vir een met hulle deurstap. Hoe is dit moontlik dat die skrif so wonderlik om mekaar gesit is? En hierdie laaste paar verse van die hoofstuk gaan juist hieroor. Dat die skrif gegee is as 'n kosbare instrument vir die kerk van Jesus Christus om as 'n swaard en 'n rots te kan staan op 'n belydenis wat vas is 'n openbaring onmiskenbaar as God se woord en so suiwer en seker dat dit tydloos is dit is duisende jare Ou Testament en die Nuwe Testament wat aan mekaar is en dit verweef verskriklik goed alwaar haar gaping is is die 400 jaar na Maleagi tot en met Matteus. En dit is duidelik in die geskiedenis verklaar in die lyn via die die ehm um, 1 en 2 Makabeërs apokryfe boeke is baie duidelik oor hoe ons oorbeweeg van die een na die ander. En daar's ander buitebybelse geskrifte wat vir ons die lyn baie pragtig maak. Maar die inhoud van die Bybel as waarheid, as God se woord, as rigtinggewer, as doelmatig, as vas en seker en seker is onmiskenbaar 'n kenmerk van die skrif wat menniet my woord daar vervat nie maar ek dit word bevestig oor en oor en oor. En Petrus skryf verder as hy sê: "Want ons het nie vers 16 ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg toe ons julle die krag en koms van ons Here Jesus Christus bekend gemaak het nie maar ons was aanskouers van sy majesteit." En dan nou begin hy met 'n getuienis saak. Julle wat Kerk van Jesus Christus is, het iets by ons gehoor. My naam staan bo-op hierdie brief. Die eerste woord is Simon Petrus. Ek is wie? Ek is 'n kind geroep tot eer van die Here. Ek skryf hierdie dinge nie omdat ek 'n tweede hand of 'n derde handse getuie is van die saak nie. Ek is 'n apostel, 'n gestuurde van Jesus Christus. Ek skryf hierdie dinge en ek kon slegs 'n apostel word en dit is belangrik, Dees Handelinge 1. En word weer daarvan daaraan herinner. Jy kan nie 'n apostel gewees het as jy nie 'n oor en 'n oog getuie was van Christus se lewe op aarde, sy lyding, sy sterwe, opstanding en hemelfaart nie. As jy dit nie was nie, jammer, dan kon jy nie 'n apostel wees nie. En daarom is Matthias aangestel word as die volgende apostel, dan was hy een van daardie oren oorgety is. Hy kon 'n apostel word, maar nie enigiemand kon nie een word nie. En dit is 'n saak wat hy dan sê. Ons het ons nie gewend tot stories nie. Ons het ons gewend tot die waarheid wat jy nie kan ontken nie. Oor die krag en die koms van ons Here Jesus. Ons was aanschouers van wat sy majesteit en ek uh, wys hier na Markus 9 vers 2 tot 13 Markus 9 vers 2 tot 13 uh, is waar ons die volgende gedeelte gaan vers 17 sê want hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang toe hierdie stem uit die luisterrike heerlikheid tot tot hom gekom het dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehaag ons word herinner aan daardie gedeelte op die berg Petrus Jakobus en Johannes Dan saam met die Here Jesus op 'n bepaalde berg. Dit word nie volgens sê watter berg dit was nie. En dan word Jesus verheerlik. Sy karakter word verheerlik en lees ons van Moses en Elia wat saam verskyn. En dan sê Petrus iets. Net ons 'n huis hier oprig, 'n hut hier oprig. En dan verdwyn hulle. En dan sê Jesus hulle moenie hieroor praat tot die dag van sy opstanding nie. En dan dan bewys Petrus weer na hy het Jesus gesien as 'n verheerlikte God. Hy het hom nie net gesien as Jesus die mens wat op aarde gewandel het, wat gelei het en gesterf het aan 'n kruis, wat uiteindelik opgestaan het wat hy ook gesien het, wat opgevaar het aan die hemel wat hy ook gesien het. Maar hy het hom gesien as 'n heerlikheid in sy goddelike majesteit op daardie berg. Gaan lees dit in Markus 9 vers 2, 2 tot 13. En daar het ges, daar is gesê en dit was hoorbaar gehoor: Dit is my geliefde seun in wie ek welbaai het nou jy sal dit raak lees in Matteus 4 ook eintlik Matteus uh, 3 Matteus 3 wanneer Christus gedoop word deur Johannes die doper en die duif neerdal en daar in 'n hoorbare klank gesê word dit is my geliefde seun in wie ek welbaai het dieselfde woorde word daar ook gesê by daardie doop en dit is die begin van Christus se formele bediening voor hy die woestyn ingaan om deur die Satan vir vir ehm um, versoek sou word in Matteus 4. En hierdie woorde wat hier staan is die woorde wat hy gesê wat gesê was daar op die berg waar hy verheerlik is. Wat sê Petrus dan? Hy sê mense, luister na my as 'n betroubare getuie. Ek praat nie van stories nie. Ek het eers hands beleef wat ek beleef het, glo my, dis die waarheid. Dit wat Jesus daar beleef het, dit het Petrus en Jakobus en Johannes beleef, vers 18. En hierdie stem het ons uit die hemel hoor kom toe ons saam met hom op die heilige berg was. Vers 19. En ons het die profet profetiese woord wat baie vas is waarop jy Tog moet aggie soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Die eerste saak wat julle moet glo is ek wat die eerste getuie is wat julle herinner. Vanuit my tentwoning herinner ek julle. Glo my as die eerste getuie. Ek het hom gesien. Ons het hom beleef. Ons het hom hoor verheerlik, ons het hom gesien verheerlik word en ons het hom gehoor verkondig wie hy is. Ons het hom gesien, hy leef. Dis Christus. By dit, tweede getuie, die profetiese woord wat baie vas is. Wat is 'n profetiese woord? 'n Woord wat verkondig is deur die profete. Hoe het hulle dit verkondig? Baieker in 'n frase, so spreek die Here. Wat het die Here gesê oor 'n saak? So sê hy oor die saak. Wat moet jy dan doen op die saak? Jy moet luister daarna. Wat moet jy daarmee doen? Jy moet gehoorsaam bly aan dit wat gesê is. Hoeveel keer het ons in die Ou Testament gelees, dink aan Nathan wat vir Dawid kom sê het, so spreek die Here. Eers vertel Nathan vir Dawid 'n storie van van iemand wat wat 'n um, verskriklike daad gepleeg het en as Dawid verskriklik onstel het, en dan sê Nathan vir Dawid, "Maar Dawid, jy jy is daai man." So spreek die Here. En dan gee hy vir hom die profesie is nie Nathan se woorde nie. Dis God se woorde deur die profeet Nathan. En wanneer ons na ander profete luister soos Jesaja, Jeremia, enige van die profete, selfs Daniël, wat as 'n profeet opgetree het, wanneer koning Nebukadnesar en Daniël se profesie, byvoorbeeld 'n um, droom van iets wat tot hom gebeur, dan sê Daniël: "U koning is daardie en so en so. So spreek die Here." Dan word die Here se woord vir Daniel as 'n instrument gegee en dit is die saak. So ons het nie net Petrus se getuienis nie, Paulus se getuienis nie, die evangelie skrywer se getuienis nie, enigiets wat briewe geskryf het se getuienis nie. Die skrywers in die Ou Testament se getuienis nie, maar sit die profete. Die profetiese woord wat baie vas is. En baie van vandag se teoloë sê ek met skaamte sê weet jy wat hierdie gedeelte kan jy los dis nie Paulus was 'n man van sy tyd jy kan hom uithaal jy hoef nie daarna te luister nie soos of die apostels se woorde nie vas was in die gees van God wat dit laat skryf het nie asof dit nie 'n saak is wat betroubaar is nie of dat hy gesê word ag weet jy wat dis Ou Testamenties dis verby Dis vervul, sogenaamd vervul. Wat is vervul in die Ou Testament? Die bloed van Christus is vervul. Die bloed van die lam is vervul. Dis al wat vervul is van die Ou Testamentiese wet. Wat het nou gebeur met van die ander wette? Gaan toets die beginsel van daardie wetgewing. Dink bietjie mooi oor waartoe die beginsels van die wette gegaan het. Hierdie beginsel verval. Die gebruik van sekere Joodse gebruike, dit het verval. Dis nie van toepassing in 'n moderne lewe nie. Maar as die beginsels van God se woord as wet nog waar gaan toets dit. En hou op stoei met hierdie kan nie waar wees nie, hierdie kan nie waar wees nie. En ek vat ek elke stuk en ek skeer hom simbolies uit die Bybel en sê ek lees dit nie meer nie want dit is nie meer waar nie. Ek lees hierdie nie meer nie want dit is nie meer waar nie. Ek lees daar nie meer nie want dit is nie meer waar nie. Uiteindelik het, het ek niks meer oor want niks is meer waar nie. Wat lees ek dan? Ek lees niks meer nie. Ek luister net na wie sê wat is waar en ek struikel en ek val en mekaar want ek kry nie die waarheid nie want niks is meer waar nie en dan het ek vasgevall in wat? In ongeloof. Met ander woorde, ek het die pad verlaat. Ek is op 'n ander pad. Nou is ek nog steeds kerk van Jesus Christus, dis my naam, maar ek hou nie meer vas aan die woord nie. Ek hou nie meer vas aan die openbaring nie. Die apostels kan praat soos hulle wil. Die eerste getuies Hulle kan maar praat as hulle wil, maar nou staan dit hier. Nou maak dit nie meer saak nie. Nou is hulle nie meer betroubaar getuies nie. Nou ignoreer ek dit. Nou glo ek ander woord, 'n ander skrif, 'n ander verklaring. Maar nou word vandag gesê, "Ag, jy jy sien dit so, dit is nie eintlik wat daar staan nie, eendans. Verdraai hom, want jy kan hom nie op sy ware vat nie. Want die skrif is te moeilik. En so word ons vir mekaar gesê, word baie vir mekaar gesê, agster moeilik katolieke verstaan nie. Jy het 'n baie sterk leermeester nodig sien. Niemand kan die Bybel mee verstaan nie. As ons asof jy terug in die tyd van die Rooms-Katolieke Kerk en alles was in Latyn en die geleerdes moet ons verduidelik. Dan het die reformatie vir ons net mooi niks beteken nie. Want die Bybel in Duits was 'n openbaring op die eerste vlak, my eie oë lees wat sê die woord van die Here, Bybel in Duits, Bybel in Engels. Reformatie het vir ons baie gedoen. Vandag lees ons homselfs in Afrikaans en ons sê ons ag, ons kan dit nie verstaan nie. Wat ons maar luister vir ander mense. Ons ken nie ons Bybels nie. Miskien is dit die eerste saak nie. Eerste saak is luister na die eerste getuie. Tweede saak is luister na die profetiese woord wat baie vas is waarop jy tog moet ag, Gees, soos 'n lamp. Ag Gees, soos 'n lamp. Wat is 'n lamp? 'n Skynende lig. Dis net funksioneel in 'n donker tyd. En ons is daar. Ons is al weer daar. Ek sê dit so want dit is so. Daar was tye van lig en tye van duister. Ons is weer terug in die donker. Met al die ligte beskikbaar, is ons terug in die donker. Hierdie lampe is so 'n skynende lig wat aan 'n donker plek skyn, vers 19. Totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in jou harte. Wie is die môrester? die geloof in Christus opgaan in julle harte vers 20 terwyl julle veral dit moet weet dat geen professie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie niks van die skrif is 'n saak van eie uitlegging nie geen skrywer van enige gedeelte het die saak op eie uitlegging gebaseer nie as iemand vandag vir u sê Maar Paulus is 'n man van sy tyd. Dan sê hulle, "Maar Paulus, mens het dit geskryf. Hy het net nie gehou van wat wat ons vandag eintlik wil doen nie. Nou het hy dit toegeskryf. Nou is ons gebind." Hy's maar net 'n mens. Los dit, ignoreer dit, gaan aan met jou eie lewe, want Paulus was 'n man van sy tyd. Geen mens. Geen profesië van die Skrif is 'n saak van eie uitleg nie. Vers 23:21 want geen profesië is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe deur die heilige mense van God gespreek wanneer die profete geskrywe het, het hulle nie geskrywe uit op 'n saak van eie uitleg nie, hulle het geskryf op grond van wat die Gees van God gelei het om te sê. Ou Testament, jy dit so oorgekom en die profete het gespreek soos het. Het het die Here wou hê. Nuwe Testament, jy dit ook deur die Gees van God gekom en veral die wat in besonder die gawes ontvang het om die om te profeteer. En dit is hoe dit deurgekom het in die Nuwe Testamentiese tyd. So daarom is ons saamvat vers 16 tot 21. Jy gaan nie in hierdie nuwe bedeling, die Kerk van Jesus Christus van die Pad afkrui nie behalwe as jy sy lig verwyder. As jy sy lig verwyder, word hy ook blind. Vers 9 het gesê as jy nie vashou in die geloof nie, is jy blind vir wat gebeur om jou want jy kan nie sien nie. As jy die lig wegvat wat die kerk eintlik het, die getuies en die woord van die Here. As jy hele wegvat, word jy ook blind. En jy kan ook nie sien waar jy loop nie. En jy loop waar jy nie moet gaan nie. En jy weet nie waar om te gaan nie. En daarom wat is die volgende saak? Wat kom natuurlik? Hoofstuk 2. False profete. Dis die volgende hoofstuk. Waarmee ons gaan by uh, die volgende uh false leraars. Dis die volgende hoofstuk wat ons gaan behandel. So weet weet baie mooi. Die false hoofs false leraars Val net die ligheid nie. Hulle is leraars. Maar hoekom is hulle vals? En dis die saak vir die kerk van vandag om te hoor. Hoekom is leraars vals? En dis waarmee ons volgende keer gaan stilstaan. Ons kyk vinnig net aan die laaste vraag en dan sluit ons af vir vandag. Nou dis 'n bietjie lang vraag op bladsy 8. Op die gedeelte wat ek gestuur het, bladsy 8. Die vraag is: Die Kerk van Jesus Christus is van die vroegste tye af onderdruk om die blye boodskap vry en sonder steuring te verkondig. Daar was tye van vryheid, maar dit blyk dat die volheid van die skrif in die Here nie meer as volle en aanvaarbare waarheid aanvaar kan word deur almal in die Christelike kerk nie. Uitsprake word gemaak oor die gesag van die skrif teenoor die wil en besluit van die mensdom. Bespreek die waarde van lig teenoor duister in die lig van 2 Petrus 1:19 en die koms van ons Here Jesus. Die vraag is: Is dit die moeite werd om die hele skrif onverwaarlik te glo as God se woord bewerk deur die Heilige Gees as blye boodskap? Ek herhaal net daai vraag. Ek het hom 'n bietjie snaaks geskryf. Is dit die moeite werd om die hele skrif onverwaarlik te glo? As God se bewoord se woord bewerk word deur die Heilige Gees as blye boodskap van God. Nou, twee vrae word dus gevra. Die eerste eene is ons lewende tyd wat baie dier mekaar is. Ons lewende tyd waar mense se woord teenoor god se woord eintlik twee evangelies is. Ons lewende tyd waar die mense vandag sê ek sou vir julle sê wat dit is maar dis nie noodwendig 'n Bybelse saak nie. Dit nou, het ons in 'n vorige studie bespreek het is die standpunt ons moet vergeet en vergewe. Die Bybel sê dit mos. En dan gaan soek ons die storie van vergeet dan word daar gesê god vergeet Psalom 3:1 en hy sê vir sover as jy ooste verwyder dit as van die weste verwyder ons oortredinge van ons hy vergeet maar die mens kan nie vergeet nie. So dis nie 'n Bybelse saak net staan herrens in die konteks van ons vergeet nie. Ons moet vergewe dus waar maar vergeet is nie daarvan deel nie. En so kan mense ons leer en so drill dat ons al hoe meer hoor wat ons wat mense wil hê ons moet hoor. Maar dit staan nie in die Bybel nie en so nou leer ons mekaar jy moet vergeet en vergeef nou sit ons ons krop al in die vergifnisproses om vergifnis reg te kry ek kan nie vergeet ek kan nie vergeet nie kan nie vergeet nie nou as ek kyk in die Bybel dis sou ons nou al begin dink ons is nie want jy kan nie vergeet nie en dis binne die skrif beginsel dat jy moet vergeet nie jy moet die dit wat jy onthou moet jy verwerk en rus kry daaroor sodat jy kan vergifnis toepas sonder om woede te hê Maar jy onthou wat gebeur het. Jy's net nie meer kwaad daaroor nie. Dis vergifnis. Maar dis 'n groot saak wat as skrifbeginsel oorgedra word en dis nie eers in die Bybel nie. Asof ons God is. Dis nie wat daar staan nie. Nou, dis 'n saak van wat staan nie in die Bybel nie. Maar daar's baie sake wat in die Bybel staan en dan sê mense ook maar jy kan doen wat jy wil. Maak nie saak wat die Bybel sê nie. Want almal doen dit darm. Dan is dit die saak van ons wil teenoor God se wil. Waar is die Bybel se plek? En het die Bybel nog gesag as ons so uitgangspunt het? En 2 Petrus 1 vers 19 sê dit in besonder is die skrif nog lig in ons lewens as 'n waarskuwingsplek? Kan ons nog sien? Ja of nee? As ons nie kan sien nie, wat is die krisis? As 'n groot krisis aan die kom, as 'n groot krisis aan vandag se tyd dat die Bybel eintlik nie meer 'n saak is nie. Hoe goed jy dit kan uitredeneer, hoe goed jy dit kan bewys, dis die saak. Verder is daar nie is daar nie 'n saak nie. En wat ons daarmee moet doen? Moet ons daarmee doen? Uh die tweede vragie wat uh aan die einde van dit gevra is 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 dit die moeite werd om die skrif onvoorwaardelik te aanvaar? En die vraag is is dit vir jou die moeite werd om vas te hou op die beginsels van die Bybel eerder as hierdie nuwer stelsel van ek kan doen wat ek wil? Die antwoord is vir wie wag ek? Vir wie wag ek? Wag ek vir die Here Jesus wat kom en sê sy woord is die waarheid of gaan ek maar die mense glo wat sê hulle woord is die waarheid? Nou moet ek vra wie gaan ek eerder glo? Die een wat kom op die wêreld kom te oordeel of die een wat jou nou vandag blykbaar oordeel omdat jy nou skielik glo in die Bybel en hy nie? Wie gaan ek eerder glo? ie wat my oorde oor ek die Bybel glo of die een wat sê jy hoef nie te glo nie want net want dit wat jy wat jy glo is is pff, tydgebonde is 'n man van sy tyd Paulus en nou so staan ons in ons trap klein in hierdie wêreld. Uh jy kan hoor dit is 'n baie groter saak. Maar dis 'n dis 'n etiese saak, dis 'n lewenstyl saak, dis 'n besluitneming saak, dis 'n geloof saak. Dis 'n kerk saak. Vir kerkmense is daar so woord kan bestaan. Dis nie 'n woord wat bestaan nie. 'n Woord wat gebruik word. Kerkmens beteken verbind aan Christus mens. Want jy kan nie 'n kerkmens wees as jy nie aan Christus verbind is nie. As jy aan Christus verbind is en jy het nie geloof nie, wat is jy? Dis 'n valse geloof. Mag ons in hierdie studie ook verder verryk word. Lees weer hoofstuk 1, word weer opnuut bewus van hierdie saak. Lees weer die vraag, dink daaroor. Besin daaroor.